Ek het onlangs die baie lekker werk gehad om te gaan kookklasse aanbied by die Sonsafari in Mauritius. Deelnemers kon elke dag saam kook aan 'n gereg propvol eilandgeure. En een van die lekkerste hoofgeregte wat ons voorberei het was garnale in 'n romerige saffraan en klapper roomsaus. So omdat ons allemaal terug verlang na die eiland, maak ek vandag vir julle daai resep. Jy begin met 18 groot garnale. So jy sny op daai natuurlike lyntjie wat die garnaal het hier agter op sy stert en vlak, moenie dwars deur sny nie. En dan sal jy kan jy die garnaal net so oopmaak en dan sal jy hierdie dermpie sien. So jy gaan nou maar met jou hand moet werk om dit uit te trek en dit word weggegooi. En nou herhaal jy nou maar net hierdie proses met die res van jou garnale. So ons begin met een ei. Goed, so as jou ei gesny is, dan sit jy jou plaat aan. En 'n bietjie olie. Terwyl ons wag vir die olie om warm te word, gaan ek so lank 'n paar knoffelhuisies hierso oopbreek. Jy kneus jou knoffel in die skilletjie en dan trek jy net die skille af. Goed, en wat ek met hierdie knoffel wil doen, is om dit net in dun skyfies te sny. Die olie is nou warm genoeg, so ons gaan die eie insit. En dit so 'n klein bietjie laat braai voor ons die knoffel gaan byvoeg. Terwyl die eie in die pan is, gee dit met so 'n klein bietjie sout. So ek gaan sommer 'n groot stuk gember gebruik. Omdat ons wil hê die saus moet lekker tekstuur hê, gaan ek dit ook dun sny soos die knoffel. Ons eie is nou half gaar. Nou kan ons knoffel en ons gember skyfies ingaan. En terwyl dit braai, gaan jy jou tomaties sny. Ek gebruik 2 middelslag tomaties vir hierdie saus. Goed, so lekker grof gesnyde tomatie, ook in jou pan. En nou vir jou speserye. Ons gebruik cassia, 3 of 4 kleinerige stukkies. Groen kardemompeule gee ongelooflike geur aan currygeregte. So weer eens gebruik jy 'n chefsmes en jy druk net met die agterkant van jou hand op hierdie peule. En dan sal jy sien daar's 'n swart saadjies aan die binnekant. Nou is dit reg om bygevoeg te word. So hierdie is nie 'n curry wat veronderstel is om jou mond te brand nie, maar jy het wel daai warm geur van 'n rissie nodig. Nou voeg jy die rissie by en as jou saus klaar is, kan jy hierdie heel rissie net weer uithaal. So kry jy al die geur sonder so baie byt. En nou nog speserye. So ons gaan 'n klein bietjie borrie byvoeg. Gemaalde koriander. En die laaste speserye wat ons byvoeg is gemaalde komyn. En nou die koning van die speserye, saffraan. Ek gaan 'n klein bietjie by my groentemengsel sit. So 'n hele blikkie klapper room kom hier by. So hierdie saus is nou reg vir die tweede saffraanmengsel om by te kom. Dis so 'n klein bietjie kookwater waarin hierdie saffraan nou 'n rukkie getrek het. En dan geer ons vir oulaas met 'n bietjie sout. En nou met die saus vir so 7 tot 10 minute pret, net tot dit effens afgekook en al die groente hier binne lekker sag is en dan kom ons garnale by en dan is dit so te sê reg om te eet. Arina vertel, hulle het elke dag 'n hoofgereg en nagereg gemaak tydens haar kuier op Mauritius. Hoofgereg was altyd 'n seekostes, eie aan Mauritius, maar ook met eg Suid-Afrikaanse geure. Ook heerlike nageregte met klapper en klappermelk waarvan Mauritius so bekend is. Saans het almal saam gekuier en mekaar se geregte geproe. Kom ons kyk hoe lyk Arina se heerlike garnaaldis nou. Ons saus het nou lekker afgekook en al die groente is sag. En nou is dit tyd om die garnale wat jy skoon gemaak het by te sit. Onthou, garnale moet net kook tot die doppe donkerpink raak. As jy dit te lank kook, dan raak dit ribberig of meelerig en is glad nie lekker nie. En nou kan jy net jou pan so liggies skud nou en dan om seker te maak hierdie seekos word egalig gaar.